dit my chomma? Ek watch jou. Ek watch jou. As my chom, hierdie is my hotlips. Hierdie is my nuwe boyfriend. Dit funk is die valley waar jy my kry. In 'n leather jacket op 'n bike wat ek ry. Jy tune, ek is tap it as die bike se engine raas, maar ek promise jou, chomma, hierdie kom en go en klas. Hey, ek klap vir jou as jy met ander goeie se chat. Al is jou bynaam hot lips, ha, sien op her. Ek like arm drukkie, karaoke koning hang. Ken elke move, elke groove, elke ding. Maar wat ook al jy doen, maar nie dat ek jou hoor nie. Jy wil nie a fight met a chick soos ek verloor nie so. Hoes er my chomma, hoe lyk ek my ou? Ek ken die macarena, how low can you go? Hey, ek watch jou.